Wanneer die skrif praat van die geest van die vrees van die Here, dan sê hy, die geest van die vrees van die Here is die begin van wijsheid. Voor jou om ware wijsheid te hê, moet je in die vrees van die Here kan stap. Daar is drie boeken van wijsheid in die skrif. En die climax van die wijsheidsboeken is die boek van Job. Dis die hoogste lied van wijsheid. Als je wijsheid wil verstaan, moet je Job verstaan. Nou, in my verstaan van wijsheid was dat wijsheid beteken, ek verstaan alles waarmee God bezig is. Ek verstaan wanneer God bezig is met die ding en ek kan het identificeer. En ek kan het box. En ek kan vir mense sê, hierdie is die volle leer van die zaligheid. Dit was vir my wijsheid. Vir baie lank in my leven. Tot en met 'n maand terug. En toe besef ek, dis alles behalve wijsheid. Dis hoogmoed. Die boek van Job is waar Job dier een ondraaglike omstandigheid gaan. Wat God toegelaat het. Satan in die begin van die boek van Job is in die hand van God. Hy laat toe dat Satan Job teister. Job verloor alles wat voor hom belangrijk is in sy leven. Hy verloor sy gesin, sy kinders, nie sy vrou, nie sy kinders, sy dienaars, sy rijkdomme. Alle besittings verloor hy, en hy gaan dier 'n ontzaglike moeilike tydperk. 28 hoofstukke van die boek van Job is waar drie vriende na hom toe kom. Drie vriende kom na hom toe, en wat doen hulle vir 28 hoofstukke van hierdie boek? Hulle probeer definieer hoekom hy gaan dier die dinge waardeur hy tans gaan. Hulle sê vir hom, Job, ons het net 'n bietjie gedink oor hierdie ding. Ek denk nie, jy die offers wat jy moes gebring het, vroegtijdig gebring het. Dan sê Job, nee, ek het al my offers vroegtijdig gebring. Dan sê hulle vir hom, okay, dan moet het seker wees, dat jy iewers gesondig het. Het jy nie een ander vrou begeer nie, het jy nie dalk iemand sleg gesê nie, dan sê Job, ek is een vroom en oprechte man. Ek het niks gedoen wat ek nie moes doen nie. Sien julle wat doen hulle? Hulle probeer die almagtige se wil verpak. Maar eers in Job 38 praat God met Job. Dis jare waardeur hy nou gegaan het, waar hy nou antwoorde soek. En die beauty van God se antwoord is dat het nie 'n antwoord is nie. God sê nie vir hom A, B en C het jy verkeerd gedoen, hier is hoekom jy hierdeur gaan nie. Wat sê God? Daarna het die Here Job uit de storm geantwoord en gesê. Nou dink het gou oor hoe mooi hierdie ding is. God antwoord hom uit de storm uit. Dis wie hy is. Een storm is een groepering winde wat teen mekaar bots van alle kant af. Dis daar's reën en daar's haal soms. Jy kan nie sien nie. Jy weet nie van waar af dit kom of waarheen dit gaan nie. Dit is baie keer hoe die antwoorde van God lyk. Daarna die Here vir Job uit 'n storm geantwoord en gesê, wie maak die raadsbesluit daar tot duisternis met woorde sonder kennis? Gort dan soos 'n man jou heupe, dan sal ek jou ondervra en onderrig jy my. Waar was jy toe ek die aarde gegrond het, gee te kenne as jy insig het? Wie het sy afmeting bepaal? Jy weet het mos, Job. Of wie het daarvoor sy meetsnoer gespan? Eindelijk wat God met sy antwoord doen is, jy probeer my in 'n boks druk, Job. En my wee is baie hoër as jou wee. En die skrif sê dit vir ons eintlik so mooi, in Jesaja 55 vers 8 wat sê, want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee. En my gedagtes hoor as julle gedagtes. En dan is Job nog steeds na hierdie antwoord wat God vir hom gee, hy in 'n worstelstryd, hy soek antwoorde, en dan vir die eerste keer in Job 42, kom hy tot insig. En die regte woord daarvoor is, hy kom tot wysheid. Wat antwoord Job vir God terug? Toe het Job die Here geantwoord en gesê, ek weet dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Wie verberg die raadsbesluit daar sonder kennis? So het ek dan gespreek sonder om te verstaan.
Dinge te wonderbaar voor mij wat ik niet kan begrijpen. Hoor toch en ik spreek, ik zal u ondervraag en onderrig u mij. Volgens hoorsê het ik van u gehoor, maar nou het mijn oog u gezien. Jobse antwoord is dat hij niet kan begrijpen waarmee God in zijn leven bezig is. Hij kan dit niet definiëren. Nie. En hij mag ook niet. Weet jullie, was ongelooflijk voor mij van hierdie ding. In hierdie oomblik het Job ware wijsheid ontvang. Ware wijsheid. Jullie net slaan my nerdig toe ek in die kar ry. Weet jullie wat is wijsheid? Wijsheid is niet om alle dingen te verstaan nie. Dis nie. Job is nou die boek van wijsheid. Die climax van wijsheid. Wat is ware wijsheid? Dit is om nederig in jezelf te besef dat God bezig is met iets wat jij niet kan begrijpen. Nie. Dis wijsheid. Dit is om waarachtig te besef dat God weet beter als ik. En dat ik niet een antwoord voor elke lieve ding hoef te heen nie. En dit is ook dan die vrees van die Here. Die vrees van die Here is die ruimte waar ik bereid is om vrede te hee in mijn nietigheid. In mijn absolute onvermoe om die Godheid te bedenken. Ik kan dit niet bedenken, ik kan dit niet verstaan. Nie. Mijn gedachten is niet die gedachten. Nie. Die gedachten van God is te wonderbaar voor mij. En ik laat toe dat I met mij maak wat I denk goed is in leven is. Ik oordeel dit niet meer volgens mijzelf. Dit is ware wijsheid en dit is die vrees van de Here.